Drie identiese gloeilampe word in 'n stroombaan geskakel soos hier aangetoon. Die weerstande van die battery en die verbindingsdrade kan ignoreer word. Watter stelling is korrek wanneer skakelaar S gesluit is? Die lesing op V1 is, die korrekte antwoord is C, 2 keer dit op V2. Waarmee het ons hier te doen? 'n Parallelskakeling. My eerste tak is deur die gloeilamp aan die linkerkant en my tweede vertakking gaan hierso verby die voltmeter, deur hierdie gloeilamp, deur die tweede gloeilamp en sluit weer aan by die hoofstroom. So, kom ons sê die lesing op die battery is 12 volt. Dan gaan V1 se lesing ook 12 volt wees. En as hier 'n V3 was, wat daar nie is nie, dan sou V3 en V2 saam 12 volt gegee het. Maar nou verdeel dit, so die lesing op V2 gaan 6 volt wees en op V3 sal ook 6 volt wees, want 6 volt plus 6 volt gee vir my 12 volt. So die korrekte antwoord is C, die lesing op V1 is 12 volt en dit is 2 keer 6 volt. So ek het net waardes in vervang, dis die maklikste manier om so 'n probleem vinnig op te los.